Nou, goeiemôre. Goeiemôre aan almal wat hier is en wat ver is. Ek het my pa altyd gesê hierdie ou het groot groet. Ek sê dit altyd van Henda, sy het groot groet. Want haar groet hou nooit op nie. Sy groet die ouens tot in die straat. Maar ek het ook vanmôre groot groet. Ek dink sommer net aan al die ouens wat ver is. Ek praat met die ouens daar onder in Victoria West en die ouens in Port Elizabeth en in die Kaap en in Nederland, my twee seentjies wat daar, Johan en Gous, en ons drie kinders daar in Canada, en soveel ouens wat ver is, die wêreld vol is, gemeente in Potch, in Heidelberg, en die wêreld vol. Ek kan nie allemaal opnoem nie, maar ek wil net vir julle allemaal sê, het is lekker om saam met julle te beweeg, het is lekker om saam met julle die woord te deel, en het is een groot voorreg om van julle te hoor, en julle terugvoering te hoor. Kom, ons word stil vanmôre. Vader, dankie, dankie vir ons saamwees, dat u nie gebonde is nie, dat die evangelie nie ingeperk is nie, dat die goeie nuus vrylik beskikbaar is, dat die goeie nuus vrylik sy loop neem in ons lewens, in ons harte, in ons denke. En Here, dat ons al is ons in lyf van mekaar verwyderd, is ons in gees een, en het ons hierdie kostbare ervaring van saamwees, van saamstem, van saamvloei in die woord, ons eer die daarvoor. Dankie ook vir vanoggend, vir die woord in ons midde, dankie vir ontvanklike harte, ons eer die in Jesus naam. Amen. Goed, ons is besig om te kyk na Jesus' lewe, na sy bediening. Ons het begin verlede week met die bergpredikasie, met die saligsprekinge, en ons het gesê, die voorreg wat ons het, is om Jesus' bediening te sien vanuit die oog van die Nuwe Testament. Onthou, toe Jesus kom bedien het, toe Jesus op aarde kom wandel het, was het nog die ou verbond, wat van Sinai af gegeld het. Die ou verbond wat in sy wese die fout van Adam gehad het, wat die wêreld in sonde gedompel het, die misdaad van een, het sonde in die wêreld gekom, die sonde, die dood wat alle mense deurgedring, dit het allemaal as sondaars gestel, allemaal as sondaars ontvang en gebore. Nee, dit was die tyd wat die wet en die profete, met ander woorde, werke, die ouens wou nie verhouding met God heen nie. Ons het verlede week gekyk na Jesus wat sy inleidingsgesprek, sy inleidingsparagraaf in sy prediking sê hy, salig is die wat arm van gees is. Wat hy sê, jy kan geregtigheid, kan jy nie koop nie. Jy kan die regstelling met God, kan jy nie met werke verdien nie. Jy moet het eenvoudig soos 'n bedelaar as 'n guns uit Godse hand ontvang. Dat is nie een ander manier om daarby uit te kom nie. Die volk het dit geweier. Die volk het nee gesê daarvoor by Sinai, en daarom het hulle die wet en die profete gekry, en die wet en die profete het gesê hulle moet doen, en later het Jesus gesê die wet en die profete was tot op Johannes, en vandaar wat die koninkryk verkondig. Johannes het gesê, die koninkryk van God het naby gekom. Jesus was die beeld van die koninkryk wat gekom het. En daardie koninkryk het Jesus selfs die stelling gemaak, is nou binnen in julle. Ons gaan nog bietjie meer daarna kyk vanmôre. As ons na Jesus se bediening kyk, na die bergpredikasie bijvoorbeeld kyk, wat, jy weet, vir ons eintlik al, ek wil amper sê, ons lees dit al half stomp, wat ek daarmee bedoel. As jy iets genoeg herhaal, en jy lees dit weer een keer, dan sê jou gedagtes, ach nee, wat ek sla daar, ek sla voorbij, ek kan dit al amper reciteer. Maar dit maak baie dikwels dat ons nie uit die skat die ou en die nuwe dinge te voorskyn bring, soos wat Jesus in Johannes die evangelie sê nie. Die belangrike ding is, ons het nou met die tydlyn gevorder, en met die tydlyn het ons nou by Jesus gekom, en nou dwing die tydlyn vir ons om weer te kyk na Jesus se bediening. Wat ons dal kan sê, is eenvoudige skrifte, is eenvoudige beginsels, Maar kom ons kyk weer na die eenvoudige beginsels. Ons kyk of daar nie meer lig is daarin nie. Belangrik vir my is dit. Toe Jesus dit gesê het, het hy dit gesê met die oog op wat kom.
Ek dink dat die mense wat om gehoor het daai tyd, dit gehoor het met die oor van die wet en die profete. En dan mis hy ou die punt. Wat ons moet doen is, ons moet dit nie ook met die oor van die wet en die profete lees nie, of hoor nie. Onthou net, ons is nou 2000 jaar na die kruis, maar ons het gesien dat die godsdienstdenke die mens teruggeneem het na sondagskap toe. Nadat Jesus met een offer vir altyd, dier een daad van gehoorzaamheid vir alle mense tot regverdigmaking van die lewe, sê Paulus in Romeine 5, 18. As, nadat Jesus ons geregverdig het, God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaakt, so dat ons kon word die geregtigheid van God. Nadat hy ons regverdig gemaakt het, en ons nie meer in sonde ontvang en gebore is nie, het die godsdienstdenke, het die vijand het recht gekry, om godsdienstdenke te beïnvloed, te mislei, om ons nog steeds, nou dat ons geregverdig is, deur sy bloedoffer, ons self sondaars te maak, terug te gaan na ander kant die kruis toe. En die oomblik as ons ons self sondaars maak, dan plaas ons ons self weer onder die wet en die profete, en dan plaas ons ons self weer onder die doenbedeling, as jy sal ek. En dit is min of meer hoe godsdienst werk. Terwyl, as ons van hierdie kant afkyk, van die Nuwe Testament afkyk, sien ons, dat Jesus se offer ons geregverdig het, ons staan onder genade, ons ontvang, en Jesus het gesê, julle sal my getuies wees, ons doen nie meer om iets te wees nie, ons is oortuig van wie ons is, en daarvan af, daaruit lewe ons. Paulus het vir ons geskryf, en hy het gesê, Die bediening wat God gegee, die woordbediening, is totdat ons kom tot die volwasse man. Ons het die ander dag gekyk daarna. Galasiërs 4:19 sê, ek is in barensnode totdat Christus in julle gestalte verkry. As ons na Jesus se bergpredikasie kyk, dan kyk ons na Jesus se vergesig, wat Jesus sien. Jesus sien hoe dat hy, die salwing, Christus, die salwing, gestalte vind binnen ons. En daarom sê hy, salig is hulle, versadig is hulle. Hy sê, versadiging, om terug te kom tot verlede week, versadiging as ons uit die oortuiging van die goeie nuus dat ons geregverdig is, want dis die begin van alles. Ons hele lewe is gebou op wat in die kruis gebeur het. Die kruis het ons sondaarskap verander in geregtigheid. En as ons daarvan oortuig is, dan besef ons geregtigheid is die toegang tot verhouding. Verhouding is die toegang tot gesag, tot vervulling. Het maak van ons getuies, en daarom het ons hierdie skema, ons gesê, daai oortuiging bring ons in 'n vrymoedige verhouding. Geef ons die vrymoedigheid, omdat ons onskuldig voor God staan, nie oor wat ons gedoen het nie, maar oor wat hy vir ons en met ons gedoen het. Gee ons die vrymoedigheid om in verhouding te staan met hom, en daardie verhouding lei tot vervulling, as ons daai verhouding, wil ek sê, as ons daardie verhouding uitleef, dis vir my soos die huwelik, as ons die liefdespel met mekaar speel, dan kom die vervulling. Daar kom nie vervulling sonder die spel van die liefdespel nie. As ek die liefdespel nie met God speel, in hierdie verhouding nie, gaan daar nie vervulling wees nie. Goed, daar word ons baie gesê. Nou, vervulling het ons gesê, bring in daai intimiteit kom die oortuiging van alles wat God beloof het, van elke belofte. Ons gesê, in vervulling ontvang ek die ingeplante, die bebroeide saad, elke belofte wat God as het ware vir my geïnkubeer het, elk een van sy beloftes, plant hy in my hart in, kom die absolute oortuiging daarvan, ons gesê, dis groter as wat een mens is. Dis nie iets wat ek een knopje, een skakelaar druk en sê, nou, daar het ek het nie, of ek besluit nou, ek glo dit nie. Dis iets wat met my gebeur, en dit gebeur uit die vervulling uit. En ons gesê, dit is wat my gesag gee. Dit is koninkryk. Koninkryk is om in gesag te lewe. En daardie gesag
word uiteindelijk ons getuienis. Right. Dis die opsomming daarvan. Nou sê Jesus, hy sê, in die versadiging, ek wil jy mooi kyk, hy kyk na die volwassen man. Hy kyk na Christus wat gestalte in ons gekry het. Hy kyk voor en toe. Jy sien, toe die mense na Jesus toe gekom het met die bergpredikasie, Johannes skryf dit van hom, as jy hulle saam met my gauw lees in Johannes 1, sê hy die ding, Johannes getuig van hom, en hy sê die volgende, hy sê, dit is nou die een Johannes, wat van die ander Johannes getuig, Johannes die disipel, die apostel, wat getuig van Johannes die doper, nou sê hy in vers 6 van hoofstuk 1 van die evangelie van Johannes, hy sê, daar was een man van God gestuur, wie sy naam Johannes was, ons weet, ons praat van Johannes die doper, hy sê, hy het tot een getuienis gekom, om van die licht te getuig, zodat allemaal door hom zou glo. Hij sê, hij was niet die licht nie, maar hij moest van die licht getuig. Die waarachtige licht, wat elke mens verlig, was aan kom in die wereld. Alright, kom en stop daar. Hij sê, hij was niet die licht nie, maar hij moest van die licht getuig. Nou kyk nou, ons het verlede week gekyk na die bergpredikasie in Matteus 5. En nou gaan ons een bykie verder as die saligsprekinge. En die eerste ding wat Jesus daarna sê, hy sê, julle is die sout van die aarde. Julle is die lig van die wereld. En jy weet, weer eens, wat het ons gedoen? Ons het lig en sout gelees. En ons het ons fokus geplaas op die lig en op die sout. En ons het sout bestudeer en ons het lig bestudeer. Ons gesê, sout doen twee goed. Hy gee smaak en hy preserveer. En derde ding wat hy doen, hy maak paaie. Wat ek daarmee sê, as het laf geword het, dan gooi jy dit op die pad en dan vertrap jy dit. Maar kom ons kyk na die twee eigenskappe van sout. Nee, sout preserveer en dit gee smaak. Lig, weet ons, is die sterker komponent, is die komponent wat duisternis verdryf. Maar ek wil die klem op 'n ander plek plaas. Jy sien, toe die ouens onder die wet en profete, met die wet en profete in gedagte, met daardie gedagtegang, Engelse woord is mindset, toe hulle met die doen gedagtegang luister, toe sê hulle, ons moet die lig wees, ons moet sout wees. Verstaan jy, nou sê ek, hoe gaan ek lig wees, en hoe gaan ek sout wees? Dit is nie wat Jesus sê nie. Jesus sê, sy klem is nie op lig of in sout nie. Jesus sy klem is op julle. Hy sê, julle is die sout van die wereld. Julle is die lig van die wereld. Wat bedoel hy daarmee? Hy sê, wanneer die volwassen man verskyn, wanneer Christus in julle gestalte kry, die waarachtige lig, ek is die waarachtige lig wat aan kom was in die wereld, maar ek het my kantoor ontruim, ek het opgevaar in die hemel. Julle is nou die kantoor, julle is nou die lig van die wereld, so die fokus is op julle. Die fokus is, ek het julle sondagskap, ek kom julle sondagskap wegneem, ek kom vervang die wet en die profete met genade, ek kom vervang doen met wees, en daarom sal julle die lig wees. Ouens gaan nie na my soek nie, die ouens gaan nie my sien nie, want my kantoor is ontruim. Hy sê, hulle gaan julle sien, hulle gaan die lig in julle sien, hulle gaan die sout in julle beleef. Dis wat hy hier sê. Hy sê, julle is die sout van die aarde, vers 13, Matteus 5. Maar as die sout laf geword het, hy sê, waarmee sal het gesout word? Dit deeg nergens meer voor as om buite gegooi en deur die mense vertrap te word nie. Hy sê, sout wat laf geword het, deeg nie, dit word deur die mense vertrap. Nou, gaan met my een paar verse verder, vers 17. Ons wil vanmorgen bykie kyk na wat Jesus oor die wet sê. Jesus sê in vers 17, hy sê, moenie dink dat ek gekom het om die wet en die profete te ontbind nie.
Ek het nie gekom om te ontwind nie, maar om dit te vervul. Nou, ons het baie hieroor gepraat. As hy gekom het om die wet en die profete te ontbind, dan sou hy gesê, debts overs, die wet en die profete is nou klaar. Van hierdie datum af, is die inperking opgehef, klaar. Of hy sou gesê het, maar in steede daarvan sê hy nee, ek kom om dit te vervul, om dit vol te maak. Want hy sê net daarna, hy sê, voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verby gaan, sal geen een jota of een titelkie, dis een leestekenkie van die wet, ooit verby gaan, totdat dit gebeur het nie. Jy sien, Paulus werp vir ons liggie op, en Paulus skryf hierdie ding, hy sê die wet van die geest van die lewe, ek is in Romeine 8, hy sê die wet van die geest van die lewe, het my vry gemaakt van die wet van die sonde en die dood. Want God het, wat vir die wet, hier sê, die wet en die profete, hier sê, wat vir die wet onmoontlik was, omdat het krachteloos was deur die vlees, die mens, wat verval het in vlees, in vleeslikheid, wat teruggeval het op vlees, omdat God sy gees om verlaat het. Want hy het sy gesag uitverkoop, uitgestap op die verhouding. Hy sê, omdat het krachtloos was deur die vlees, deur sy eie seun, Jesus Christus, in die gelykheid van die vlees te stuur, ons verlede keer gesê, Jesus het geopereer in die gesag van die mens. Hy het as die seun van die mens kom optree, dit, sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur, en dit terwille van die sonde veroordeel in die vlees. So, wat het hy gedoen? Hy die sonde van die mens kom veroordeel in die vlees van sy seun. Dis wat Jesus bedoel, as hy sê, ek het gekom om die wet en die profete te vervul. Hy sê, ek wat geen sonde geken het nie, God het my sonde gemaak met die sonde van die mens, die mensdomse sonde. Hy het geen sonde geken nie, God het hom sonde gemaak, sodat ons kon word, die geregtigheid van God. Hy sê, sodat die reg van die wet vervul kon word. Jy sien, die wet het die reg gehad. Die mense het die wet gekies. By Sinai. Miskien moet ons Sinai teken, hier so by Moses, daar is hy. Moses en Sinai. Daar is Sinai, die berg. Hy sê, sodat die reg van die wet vervul kan word. Jy sien, ons gesê, wet beteken niks as hy nie toegepas word nie. En die wyse waarop hy toegepas word, hy word toegepas met aanklag, beskuldiging, veroordeling en straf. Dis hoe wet werk. So toe hulle die wet kies, toe kies hulle aanklag, veroordeling, of beskuldiging, veroordeling en straf. Dis toe wat hulle kies. En dis precies wat hulle gekry het. Maar nou kom Jesus en Jesus neem die aanklag op hom. Die beskuldiging neem hy op hom. Die veroordeling neem hy op hom. Die straf neem hy op hom. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. Deur sy wonde kom af ons genesing. Hy neem dit alles op hom. Hy sê, nie een ding sal verby gaan. Of nie een jota of titelkie sal verby gaan. Totdat dit alles gebeur het nie. Met ander woorde, die totale vereiste, die reg van die wet het een reg. En die wet sê, my reg is, as jy dit oortree, is dit die gevolge. Is dit wat daar gebeur. Die wet het een reg. Die wet sê, as jy te vinnig ry, het ek een reg om jou geld te vat. En dis wat die wet doen. Hy sê, om die reg van die wet na te kom, moes die mens betaal, moes hy sy boete betaal, moes hy sy skuld betaal, moes hy die gevolge van sonde dra. So wat doen God? Hy stuur sy seun, en hy kom betaal die skuld, hy kom dra die gevolge van die sonde, vir die mens, tot in die hel. Met interessant, ons het die gesprek die week, ouwens wat jarenlang die geloofsbelijdenis opsê, en sê, van Jesus Christus het geleid onder Pontius Pilatus, gekruis en gestorven en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Hulle sê dit elke sondag, maar hulle geloof dit nie. Hulle het nooit bedink nie, en as hy nou sê,
Maar Jezus het die hel namens ons gesmaak. Sê hulle, waarvan praat jy? Dis mos onmoontlik. Verstaan jy? So hulle het nooit eers daaroor gedink nie. Maak die sakkie, ons is nou voorbij die plek. So Jezus sê, ek het gekom om die wet en die profete te vervul. Alright, dis die volmaak daarvan. En hierdie proces is afgehandel. Hoe het ek daarby gekom? Ek was bezig met die sout. O, jy sien, as Jezus vir ons kom wys op die wet en die profete, dan sê hy vir ons, as ons as sondaars luister, dan sien ons sekere goed, ons sien, Jezus neem een paar voorbeelde van die wet, hy sê, daar is vir die mense van die ou tyd geskrywe, jy mag nie doodslaan nie. Laat my dink aan Paulus, Paulus het hier ding verstaan, Paulus skryf hier, ander kan die kruis, skryf hy, Hebreërs 1 vers 1, nadat God op baie maniere en deur die profete, jy kan daarby sit en deur die wet, dis een van die baie maniere, tot ons gespreek het, het hy in die tot ons vaders gespreek het, het hy in die laatste dag met ons kom spreek, deur sy seun. En nou hoor wat sê Jesus, hy sê, daar is vir die mense van die oudtyd gesê, hoor jy, deur die wet en die profete, jy mag nie doodslaan nie. Maar ek sê vir julle, in die laatste dag, kom spreek hy deur sy seun. Jy sien, en baie mense het een groot probleem met ons, as ons sê, die wet en die profete is verby, Jesus het vervul namens ons. En die wet en die profete is nie meer, ek sê nie daarmee, ons is dan die hele dag met die profetiese woord bezig. Is dit nie so nie? Luister mooi, elke keer as ons met die profetiese woord bezig is, is ons bezig om die wet na te kom. Verstaan julle, dis nie dat die wet nou sleg is nie, maar die wet as instrument, die doen van die wet, as een instrument om guns by God te kry, dis verby, dis klaar, dis waaroor Jesus die vyeboom vervloek het. Jy sien, Jesus stap onder die vyeboom deur Markus 11, en hy soek vye, en hy kry nie vye nie. Dis nie die tyd van die vye nie, maar het maak die saak of die tyd van die vye is nie. Want jy sien, die vyeboom waarvan Jesus praat, het niks te doen met die seisoen nie. Want hy sê, hierdie boom sal 12 maande uit die jaar vrugte dra. Hy praat van my en jou. Hy sê, ek en jy sal 12 uit die 12 maande die sout van die aarde wees. Ons sal 12 uit die 12 maande die lig van die wêreld wees, nie soms nie. Nie sondag, nie sondagoggende, as allemaal mooi aangetrek is, en in een gemeente bijeenkomst is nie. 7 uit die 7 dae lig wees. 7 uit die 7 dae sout wees. Dis waarvan hy praat. Nou goed, nou het hy gesê, julle is die sout van die aarde, julle is die lig van die wêreld. Hy sit die klem op ons en hy sê, dis waar ons nou heen gaan. Hoe lyk dit? Hy sê, lig en sout so totaal anders lyk as wat julle lyk as julle met hierdie oor luister. Want hierdie oor het gesê, dat is vir die mense van die oudheid gesê, jy mag nie doodslaan nie. Alright, so ek slaan nie dood nie, ek het niemand vermoor nie. Ek droom laas nacht, een verskriklike droom. Ek droom nie so baie nie. Maar ek droom laas nacht, een verskriklike droom. Ek het nog nooit so droom gedroom nie. Ek droom, ek vermoor iemand. Ek skrik wakker. Ek sê, Heer, het kan nie wees nie. Ek kan mos nie so iets droom nie. En ek kom terug na hierdie skrif toe. En ek besef precies wat ek doen. As ek hoor wat sy uitsprake ek soms maak, hy sê, maar ek sê vir julle, daar is vir die mense van die oudheid gesê, jy sien, ek het die ding toegepas, ek sê, ek is nie een ou wat moord pleeg nie. Is dit Ray Bolts wat hy liedjie gesing het, van hierdie ou wat gesien het, hy die man gesien, wat die spykers deur Jesus se polse en deur sy voete geslaan het. Hy sê, en hy gryp hierdie ou, hy wil hierdie ou aanrand vir wat hy doen, hy sê, toe hy hierdie ou omdraai om hom by te kom, toe sien hy, sy eie gezicht,
Dus in hy is die ou waar die spijkers slaan. En dis wat ek en jy doen. Jy sien, ons het die spijkers geslaan, ons is verantwoordelik. Ons dink aan die Romein waar die spijkers geslaan het. Nee, die Romein het namens ons die spijkers geslaan. Want jy sien, dit is terwille van ons oortreding en ons ongeregtighede dat hy vermoor en verbrysel is, of verdeerboor en verbrysel is. Nou kyk mooi, ek wil terugkom tot die droom. Hoor wat sê Jesus, hy sê, maar ek sê vir julle, hy sê, vers 21, julle het gehoor dat aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie doodslaan nie, maar elkeen wat doodslaan is verantwoording doen vir die gereg, maar ek sê vir julle, dat elkeen van sy, wat vir sy broeder sonder rede kwaad is, verantwoording moet doen voor die gereg, en elkeen wat vir sy broeder sê, raka, moet verantwoording doen voor die groot raad, en elkeen wat sê, jou dwaas, moet verantwoording doen in die helse vier. Jy sien so, wat hy sê, wat Jesus sê, is hierdie bedeling, het ons allemaal skuldig gemaak aan die helse vier. Want wie het nie gesê jou dwaas nie? Wie het nie gesê jou stupid voel nie? Wie het nie aanmerkings gemaak oor 'n ou wat nie kan bestuur nie, in my opinie nie? Come on. Wie het nie aanmerkings gemaak oor ander mense en wat hulle doen of nalaat om te doen nie? Hoor jy, hy sê, maar ek sê vir julle, so kan jy sien die spykers, kan jy sien nou, sien jy die droom, wat ek skielik sien, ek sien myself, en ek sê, Here, ek sê, ek staan eintlik hier, en aan die kant van die kruis staan ek, en ek luister na die bergpredikasie, nadat ek gisteraan sit en kyk na die goed, en ek besef nie tot watter mate ek in die struik trap nie. Maar jy weet, ons kom terug, eindelijk wat Jesus sê, ek geef julle iets wat onmoontlik is om te doen. Hy sê, julle het gehoor dat daar vir die mens vir die oudheid gesê is, jy mag jy echt vir ek wees nie, ah, dis ek daai. Ek is nou al 40 jaar met dieselfde vrou getrouwd. En ek is van plan om daar getrouwd te bly. So dit pas my perfect, maar ek sê vir julle, elkeen wat na vrou gekyk het, om haar te begeer, sê Jesus, reeds in sy hart is al echt weer gepleeg. Dit gaan die geld na al twee kante toe. Maar wat sê hy? Hy sê, besef jy dat enige iets buiten verhouding, enige iets wat nie die gerechtigheid van God is nie, enige iets wat nie die gerechtigheid van God is nie waardig nie. Die gerechtigheid van God is heilig en rein, sonder vlek of rimpel, sonder gebrek. Dit is al wat heilig en rein, sonder vlek of rimpel, sonder gebrek. So, jy sien, as ek na my lewe kyk, as ek na my wandel kyk, dan sê ek partymal, Here, maar hoe kan dit wees? Hoe kan dit wees? My optrede, my wandel is so ver verwyderd van my stand. Ten minste het ek by die plek gekom wat dit my pla. Hoekom het ek by die plek gekom wat dit my pla? Omdat ek geregtigheid begin verstaan. En geregtigheid, hy sê, salig is hulle wat honger en dors, na die geregtigheid, ons verstaan nou wat, ons daarvan gepraat verlede week. Maar ek wil nou een stap verder gaan. Jy sien, salig is hulle wat honger en dors, om die geregtigheid wat ek is, wat ek gegewe is, want Jesus het die prijs betaal, om die geregtigheid ook in my wandel te sien gebeur. Om honger en dors, dat my wandel soet sal wees, dat my wandel lig sal wees. En jy sien, ek kan sê, alright, maar nou neem ek my voor, ek gaan nou my wandel soet maak, ek gaan nou my wandel lig maak. Maar weet wat, dan is het werke. Dan bewys ek weer barmhartigheid. As een werk, en nie as een vrug nie. Jy sien, Jesus vertel die gelykenis, hy sê, hierdie Joodse man het gestap, ek is nou daar in, is het Lukas 10, hierdie Joodse man het gestap, en toe oorval skirke om, het klink amper soos Nuwe Suid-Afrika, toe oorval skirke om en hulle het om uitgetrek en hulle om oordentlik karnaval en hom val vir dood laat le. Hy sê, en toe kom daar by geleentheid, een priester voorbij, en hy sien hierdie ou daar langs die pad le,
en hy het aan die kant voorbij gaan. En toe kom hulle voet voorbij. En hy sien hom langs die pad lê en hy gaan aan die kant voorbij. Hy sê, en toe kom daar een Samaritaan. Jy weet, in die Jode en die Samaritane het geen gemeenskap gehad nie. Die Jode die Samaritane veracht. Die Jode het die Samaritane basters genoem. As hulle veracht, as jy racisme wil sien, daar was racisme. En wat gebeur? As die skrif, Jesus sê, hierdie Samaritaan het hierdie man innig jammer gebring. Het is interessant hoe hy die woordspeling gebruik. Hy sê, een Joodse man en een Samaritaan. Hy doen dit doelbewus. Een Joodse man en een Samaritaan. Hy sê, en hy het innig jammer vir hom gevoel. En hy het hom verbind, sy wonde verbind en wijn daarop gegooi, wijn die alcohol is om het skoon te maak uit die afsinsak. Hy sê, en hy het hom op sy pakdier gehelp en hy het hom na herberg toe gevat. En hy het hom versorg. En toe hy moes weg, toe hy moes vertrek, toe los hy twee pennings en hy sê, sorg vir hom vir die herbergier. En hy sê, en as jy iets meer moet spandeer, dan sal ek jou vergoed as ek terugkom. Want jy sien hierdie skrifgeleerde wat vir Jesus die vraag vraag. Hy sê, goeie meester, wat moet ek doen? Hy sê, jy moet die Here, hy sê, wat lees jy? Hy sê, ek lees, ek moet die Here lief hê en my naaste soos myself. Jesus sê, dis doodreg, gaan doen dit en lewe. En jy sien, hulle kon nie. Ons het verlede week gekyk daarna, voorverlede week, die onvermoe van die vlees, hulle kon nie. Maar hy wil homself regverdig, want hy toch probeer, hy toch gesê, ek het die wet en die profete so moordles nagekom, ek het nie echt gebreek nie, en ek het ook nie doodgeslaan nie, dis wat hy sê. Want jy sien, hy lees dit nie soos Jesus dit lees nie. Hy lees dit na die letter, en dan dink hy, maak hy graad, maar eindelijk maak hy glad die graad nie. En nou sê hy vir Jesus, om Jesus nou uit te vang, of om homself te regverdig, sê hy, wees dan my naaste. En dan draai Jesus sy vraag om. Kijk mooi, Jesus hele betoog draai sy vraag om. Jesus vertel vir hom van die barmhartige Samaritaan. So eindelijk wat Jesus vir hom sê, wie is jou naaste? Of wie sy naaste is jy? Luister mooi. Hy vraag, wie is dan my naaste? Want hy het klaar gekies. Daai ou is nie my naaste nie. Hierdie ou is my naaste. Maar eindelijk wat Jesus vir hom sê, wie sy naaste is jy? Want dit is die vraag van my en jou. Wie sy naaste is jy? Hierdie man, wat anders as jy is, jy sien dit, hy van die extreme voorbeeld, die Samaritaan. Die Samaritaan, wat dier die Jode verag is. Hy sê, die een wat jy verag, as jy op die toneel is, is jy die naaste. Jy sien, en weer eens, in hulle kultuur is dit amper onmoontlikheid. Petrus het hierdie krisis, Jesus wys die laagkind met die onrein diere wat afsak, sien Petrus. En hy sê, staan op slag en eet, Petrus. En Petrus sê, in der ewigheid, Here, ek het nog nooit iets onreins geëet in my leven nie. Het hy nie, ek hoop so. Misschien het hy nie geweet nie, maar maak die saak nie. Kom ons sê, hy vraag, hy het nooit iets onreins geëet nie. En Here sê vir hom, slag en eet. Hy sê, nog nooit nie, hy sê, wat ek rein gemaakt het, mag jy nie onheilig ag nie. En die volgende oomblik staan Cornelius' manne, en klop aan die deur. Hulle sê, Cornelius, die heiden, die onreine, het ons gestuur, dat jy moet kom na hom toe. En skielik besef hy, hy sê, Here, wat jy heilig rein gemaakt het, kan ek nie onrein ag nie. En besef jy, wat maak het van my? Dit maak van my die Samaritaan. Maak van my die Samaritaan vir die een wat nood het. Maak nie saak van sy kleer of sy geer nie. En maak my die Samaritaan van die een wat die nood het. Waar is ek en jy? Die priester en die leviet het voorbij gegaan. Wat is die priester en die leviet? Waarvan praat hy? Praat van die wet en die profete. Wie was die Samaritaan? Genade. Hy sê, die sout het laf geword. Die priesters en die profete, die wet en die profete, as middel tot
die koninkryk, as toegang tot die koninkryk. Hy sê, dit het laf geword. Daarom dat hy, nou is ek terug by die vyeboom, verstaan jy nou, hoekom hy die vyeboom vervloek? Hy wys dat die wet en die profete dit nie kan doen nie. Dis genade wat dit doen. En jy sien, dit wat ons probleem is, baie dikwels kyk ons na nood, en ons sê, maar hierdie ou is die oorsaak van sy eie nood. Verstaan jy, dis wat wet en die profete sê. Maar genade sê, oorsaak of nie oorsaak nie. Genade sê, as ek kan help, sal ek help. En dis wat Jesus kom demonstreer vir hulle. Hy sê, mag daar in ewigheid nooit weer van jou vrugte kom nie, sê hy vir die vyeboom. Hy sê, nooit weer nie. Hy sê, die wet en die profete gaan geen vrugte dra nie. Die wet en die profete het nie vrug gedra nie, en die wet en die profete gaan nie vrug dra nie. In der ewigheid gaan die wet en die profete nie vir vrugte dra nie. Ek het die ander dag gesê, Israel is nie die teken, of die vyeboom is nie die teken van Israel nie, want God het nêrens vir Israel vervloek nie, en hier vervloek hy die vyeboom. Hier gebruik hy juist die vyeboom. En die vyeboom was die beeld van Adam en Eva wat hulle naaktheid probeer bedek het. En die vyeboom is die mensdom wat met wat hy doen, met sy werke, sy naaktheid probeer bedek. En dis wat Jesus hier kom ontbloot. Hy kom ontbloot ons naaktheid. Hy sê, daar is geskrywe vir die mense in die oudheid, dat jy mag nie egbreek pleeg nie, maar ons naaktheid is geopenbaar, want hy sê, nou sê ek vir julle, elkeen van julle, nou praat hy vooral met die manne wat oe het, jy weet, wat sê, ons een man werk op moet wat sy oe, en hy sê, as jy na vrou gekyk het en haar begeer het, jy klaar in jou hart met haar egbreek gepleeg. Kan jy sien die diepte daarvan? Kan jy sien hoeveel moeiliker, swaarder, intens is genade? Genade is die wet en die profete op steroids. Die wet en die profete sê, ek mag nie egbreek pleeg nie, ek is 100% in die kleer. Maar genade sê, as my vrou gekyk het om haar te begeer, het ek reeds in my hart egbreek mag pleeg met haar. So jy sien, baie ouens beskuldig ons en sê, jylle is nou losbandig, jylle sê, en jylle kan nou doen wat jylle wil, want die wet van die profete is verby. Glad nie so nie. Die wet van die Nuwe Testament, die wet van genade, die wet van die gees van die lewe, die wet wat my vrygemaak het van die wet van die sonde en die dood, is een veel moeiliker wet. Is een veel onmoontliker wet as die wet van die sonde en dood. Maar wat maak hom moontlik? Wat maak die wet van die gees van die lewe moontlik? Dat ek het nie hoef te doen nie. Jy sien wat het moontlik maak, is verhouding en vervulling. Want in vervulling en een wees met God, is ek binne die wet van die gees van die lewe. Dat ek het so verduidelik. As ek intiem is met my vrou, pleeg ek nie oorspel. Ek moet my intimiteit met haar verbreek om oorspel te pleeg, voor ek kan oorspel pleeg. En nou sê hy, wanneer ek intiem met God is, dan kom ek, intimiteit met God is die nakom van die wet van die gees van die lewe. Intimiteit met God openbaar die barmhartigheid waarmee hy my barmhartig was. Dit bring barmhartigheid in my lewe. Nie omdat ek gestryd my voorgeneem het, van hier af gaan ek barmhartig wees nie. Van hier af, van vandag af gaan ek 'n barmhartige Samaritaan wees nie. Nie, omdat ek het besluit het nie. Dis wie ek is. Die regverdige is die barmhartige Samaritaan. Die een wat in Godse genade wandel, is dit outomaties. En daarom maak Jesus die stelling, hy sê, julle sal my getuies wees. Hy sê, om 'n getuie van hom te wees, ek hou aan sê, jy sien, ek kan barmhartigheid, ek kan al hierdie goeders kan ek doen, omdat ek besluit om het te doen. Dis wat Godsdienst gedoen het. Godsdienst het die goed geluist, en gesê, punt nommer 1, punt nommer 2, net soos wat godsdienst ouders leer om die wapenrusting aan te trek, elke oggend trek ek die wapenrusting aan, ek verstaan glad nie wat die wapenrusting beteken nie.
want ek trek die wapenrusting nooit uit nie. Die essentie is net, ek kan iets daarmee doen, of ek kan toelaat. Verstaan jy, ek wil sê, ek het een enkel doen in my leven. Dit is om verhouding en vervulling te soek. Want in verhouding en vervulling is die wet en profete wat Jesus vervul het, vervul in my leven. In verhouding en vervulling is die wet van die geest van die leven wat soveel dieper, soveel meer gestreng is as wat die wet van die sonde en die dood is. Is daar die wet moontlik in my leven, is al manier hoe die wet van die geest van die leven in my leven moontlik kan wees. Jesus gaan aan, hy sê, verder het julle gehoor, by vers 33, verder het julle gehoor, dat aan die mense van die oudheid gesê is, julle mag nie vals sweer nie, maar jy moet jou ede aan die Here hou. So het die ouens gesweer, in die Here ingetrek, en hoeveel ouens het jy al gehoor, het gesweer, en die Here op, in daai oomblik, die Here se naam ingetrek, in hierdie ding om dit gewig te gee, en eintlik nog steeds gelief. Maar wie wat sê, hy sê, laat jou ja, jou ja wees, jou nee, jou nee. Ek wil terugkom tot die lig. Hy sê, julle is die lig van die wereld. Luister mooi, hy sê, as julle die lig van die wereld is, waarvan praat, hy sê, moet nie meer na my soek as die lig nie. My kantoor is ontruim. Julle is nou die lig. Verstaan dat julle die lig is. Wat maak ons lig? Sy teenwoordigheid in ons maak ons die lig. Sy gestalte in ons maak die lig. Jy weet, ek wil 'n beeld vat, as jy 'n lamp vat, hy gebruik jy die beeld van die lamp, hy sê, 'n mens sit nie 'n lamp onder 'n maatemmer nie, maar kom ons kyk bietjie hoe werk 'n lamp. 'N lamp werk so. 'N lamp het 'n glas op as jy wil, het 'n bakkie onder met olie in, en hy het 'n put. Daar is 'n ding waar die by die put kom. En wat gebeur, is die put trek die olie uit die bakkie uit op. En as jy dan die vlammetjie bring, dan brand die vlammetjie bo op die put. Nou sien, kan jy sien, hy sê, julle is die lig van die wêreld. Hy sê, as die put, dis my, ek wil amper hierdie beeld vat, daar is my denke, kom ons noem dit die put, en hierdie is die bron van die olie, Godse geest is die bron van die olie, en as die put en die olie met mekaar gekoppel is, jy sien, as jy hierdie put draai, jy het maar so slingerkie wat jy draai op die kant, as jy die put draai, dat hy daar bo kan die olie hang, gebeur daar niks, klink my soos die vyf dwaase maagde, jy sien, as daar nie olie is, nie kan daar nie lig wees nie, die idee van die maagde, hulle moes die lampe dra. Ek stel my voor, soos wat ons deesdae die blomme meisies sien, wat met die blommetjies instap voor, die musiek begin speel, kom die blomme meisies, en hulle strooi die blommetjies op pad voor, na die kansel toe. Wil ek sê, die blomme meisies van daai tyd, die 10 maagde, sy idee was, hulle moes die lampies kom neersit, waar die pad kom aandui, nou wat gebeur, hulle put was nie in die olie nie. Jy sien, wat sit die put in die olie? Die liefdespel. Verhouding. En as die put in die olie is, dan kan jy die vlammetjie daar bring, dan brand hy gemakkelijk. As die put in die olie is, dan moet die paarskuip oorloop. Hy sê, julle is die lig van die wêreld, daar is die vlam. Die uitstorting van die Heilige Gees met Pinksterdag, hulle die vlam bo op die ouens sien brand, sien, daar was die ouens, daar is die ouens se kop, en daar is die vlam. Waar kom die vlam vandaan? Die vlam kom uit die olie uit. Dit kom van binnen af. Hoekom? Omdat die put binnen in die olie is. Dit verteenwoordig, hierdie liefdespel wat ek met God het. Is ek en God, is ons gekoppel, en wat ek daarmee sê, ja, hy woon in my, ek kan die aanspraak maak, hy woon in my, maar ek kan nie daar woon by mekaar, ons kan die aanspraak maak, ons is getroud, maar die aanspraak, meen nie, ons is intiem nie, dit beteken nie, daar is nie 'n vloei van saad nie,
En Godse olie is sy saad, is sy woord, en daai olie wil vloei, en daarvoor moet die put in die olie wees. Hy sê, julle is die lig van die wereld, vers 14, een stad wat boop een berg lê, kan nie weggesteek word nie, men steek ook jou lamp op, en sit het onder een maat en moet hem op een staander. Hy sê, as die put in die olie is, en die vonk van Godse geest is daar, hy sê, is jou lig sigbaar. Jy hoef nie jou voor te neem en te sê, ek moet nou die lig wees nie. Julle sal my getuies wees. Julle is die lig van die wereld. Jy sien, dan sal ek en jy die lig van die wereld wees. Jy sien, Jesus maak die stelling, hy sê, leef so ver het van julle afhang, in vrede met alle mense. Hy stel het so in die bergpredikasie, hy sê, as jy jou gawe, by vers 23, hy sê, as jy jou gawe na die altaar bring, en dat jou daar byval, dat jou broeder iets teen jou het, laat jou gawe daar voor die altaar bly, en gaan versoen jou eers met jou broeder, en kom dan en bring jou gawe. Reg? Voor en toe sê Paulus vir ons, hy sê, leef in vrede, so ver het van julle afhang, leef in vrede met alle mense, maar hoor wat sy, ver van julle afhang. Hy sê, wees gauw goed gesind teenoor jou teepartij, solank jy nog met hom op die pad is, sodat jou teepartij jou nie miskien oorgee aan die regter, en die regter jou oorgee aan die geregtsdienaars, en die gevangenis gewerp word nie. Voor waar ek sê vir jou, jy sal sekerlik nie uitkom, voordat jy die laaste oorkie betaal het nie. Wat sê hy? Hy sê, om in vrede te leef met alle mense, om in vrede te leef, as jy lig is, ons het verlede week geëindig, in die berg, in die saligsprekinge, met die beeld, hy sê, salig is julle, as julle vervolg word, ter wille van gerechtigheid. Salig is julle, as mense valslik, dit wel valslik nie, allerhande dinge van julle sê, en julle beskinder en beskimp, ter wille van my naam. Hy sê, salig is julle. Hy sê, dis noodwendig, as jy hierdie vervulling, saligheid, makarios, as jy hierdie versadiging van verhouding ken, is dit logisch dat jy die lig sal wees. Maar ligse opponent is duisternis. Maar duisternis kom altyd aan die verloorkant uit, wanneer het by lig kom. Hy sê daarom, as jy die lig van die wereld is, soos die lamp wat op een maatemmer is, of op die stad wat op die berg lê, hy sê, dan sal jou lig sigbaar wees, en wat sal gebeur? Duisternis sal vlug. So jy gaan kry, dat jou broeder jou vermy. Want jy sien, Paulus skryf vir die Tessalonisense, hy sê, mense wat die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. Daar is ouens wat die liefde tot die waarheid nie aanneem nie, wat die liefde tot die waarheid verwerp, wat buiten die redding van hulle denke staan, is hulle geregverdig, ja. Daar is niemand wat nie geregverdig is nie, Jesus het vir allemaal, so lief het God die wereld gehad. Maar jy sien, ongelukkig is daar mense wat so verdraaid is in hulle gemoed, dat hulle die lig probeer weerstaan, en jy sien, wanneer daar nie lig is nie, sal hulle probeer, omdat hulle duisternis die lig toe te maak, maar wie wat? As die lig skyn uit die versadiging uit, ek wil amper sê die vonk, want jy sien, is iets nodig, as die put in die olie is, moet ek 'n vuurtjie trek by die put, om aan die brand te steek. Wat trek hy vuurtjie? Wat is die vonk? Hier lê die vonk, in vervulling. Dit is in die vervulling wat heilig aangesteek word. En wie wat gebeur met duisternis? Jy gaan sien, mense gaan jou vermy. Duisternis, ouens wat in duisternis wandel en in duisternis wil wees, wat die duisternis kies, luister mooi, dat is baie mense wat in duisternis wandel omdat hulle verskil tussen linker en regter nie ken nie. Dat is baie mense wat in duisternis wandel omdat hulle mislei is. Baie mense wat soek na die lig en dit net nog nie gevind het nie. Maar dan is daar mense wat die lig gesien het en gekies het. Hy het na sy eiendom gekom.
maar sy eie mens het hom nie aangeneem. Hy was die waaragtige lig, wat elke mens verlig, was aan kom in die wereld. Excuse toch. Hy sê, maar sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Kan jy sien wat hier gebeur? Jy gaan dus vind, as jy in intimiteit wandel, as die vonk werk, gaan jy vind, daar is ouwens wat jou nie kan vat nie, wat jou nie kan veel nie, wat jou nie wil groet nie, wat jou sal beskinder, wat met alle goedes gaan doen, dit is een gegeven. Maar wie wat, jy gaan nie, denk bietjie mooi daarover, as jy die vervulling van intimiteit ken, en die lamp is aan die brand, gaan jy jou steerde aan? Jy gaan jy nie daan steer nie. Laat die wereld dan die wereld wees. Laat die wereld doen wat die wereld doen. Hoor wat, hoe stel hy dit? Hy sê dit mooi, hy sê, ek soek nie net hy skrif gegooi, hy sê, hy sê, moet nie julle perels voor die swyne gooi nie. Kom ons kyk wat ons hom kry, hy is net hier so, hy is net hier so in die dinges. Hy sê, hy is net hier, lees maar hierdie eerste paar hoofstukke, Matteus 5, 6 en 7, julle gaan hom daar kry, ek sal hom nou kry. Hy sê, die belangrike ding is hier, hy sê, moet nie julle perels voor die swyne gooi nie. Hy sê, baie keer, dan wil ons willens en wetens, wil ons die lig probeer wees vir iemand in duisternis. Wees jy net wat jy moet wees. Jy weet, dit is interessant, hoe ons kies, hoe ons mense, Jesus gebruik hierdie voorbeeld, hy sê, as iemand in die bijeenkomst inkom van die gemeente, hy sê, moet nie die voorste vers, 7 vers 6, ok, dankie Nooi, hier kom jy dan met om 7 vers 6, daar sê, moet nie wat heilig is aan die honde gee, en gooi jylle perels nie voor die varke nie, so dat hulle dit nie miskien met hulle voete vertrap en omdraai en jylle verskeer nie. Wat sê, hy sê, moet nie jou tyd mors met toeblomme nie, want Pierre het altyd gesê, werk op die oeblomme. Wat ek wil sê, Jesus gebruik hierdie voorbeeld, hy kom ingestap, en hy wil belangrik wees, en hy kom sit in die voorste gestoel, dus by ons sit glad nie so nie. Ons gemeente wil nie belangrik wees nie, hulle sit nooit in die voorste rij nie. So dit geld nie in ons gemeente nie. Maar hierdie ou wil belangrik wees, hy kom sit recht voor, vir belangrikheid, nie om eerst te hoor nie, as ou kom vir eerst te hoor, is beslis die beste plek om te kom sit. Maar in elk geval, en nou, hy sê, nou kom hier ander ouens wat meer vernaam is, want lyk my dis hoe die daai tyd gewerk het, die vername ouens het voor, wat meer vernaam is, dan sê hulle, luister, sit bykie achter toe, want hier moet vername ouens hier voor sit, hy sê, dan sê jy beskaamd wees, hy sê, sit liever achter, en nooi, laat hulle jou nooi om voor te kom sit, maar wat is die beeld daarvan? Hy sê, ons felle oordeel oor mense, en nou in hoofstuk 7 begin hy deur sê, moet nie oordeel nie, so dat jy nie geoordeel mag word nie, so jy sien hoe die goed in mekaar insteek. Wat ons daarmee gedoen, ons besluit, hierdie ou, hierdie Piet, is een belangrike vername ou in ons gemeenskap. Hy moet die evangelie hoor, dink net wat hy vir die koninkryk sal doen. So nou wil ons vir Piet bekeer, ons wil hom in die koninkryk kry, omdat hy so vername ou is. Maar daar onder die straat sou Klaas, niemand ag hom nie. Hy het ook niks nie. En wie, hy is die oorblom. Hy is soos die Jood wat langs die pad lê. Hy wacht vir een Samaritaan om voorbij te kom. Maar ek en jy is met belangrike Piet bezig. En belangrike Piet het nie een saak nie. Jy sien, wat is een Samaritaan? Wat is die barmhartige Samaritaan? Wie sy naaste is ek? Ek is die ou sy naaste. Ek is Piet sy naaste. Maar ek is Klaas sy naaste ook. En jy sien, die essentie is,
As ek waarlik naaste is, sal my oë oop wees vir waar die nood is. Die Samaritaan het die nood gesien. Ek wil amper sê, as die Samaritaan by die priester en Leviet verby gegaan het, dink jy, sou dieselfde gedoen het? Nee, die priester en Leviet het hom nie geag nie. Die priester en Leviet het gesê, ons het jou nie nodig nie. Maar hierdie Jood, wat uitgetrek was en beseer was, hy het hulp nodig gehad. En daarom is hy die een wat sê, of wat die eis die oorblom, vir wie die Samaritaan die licht kon wees van die wereld. Kom eens kyk net weer, as hy sê, julle is die licht van die wereld, nou licht verdryf duisternis. Ons het gesê, wanneer ek tot getuienis van die licht kom, wanneer ek oortuig is van die licht, en hierdie licht staan in my op, dan is duisternis nie meer vir my een probleem nie. En as duisternis nie een probleem is nie, wat is dan een probleem? Want alles wat die wereld teen my kom gooi, as die wereld kom met sy verdrukking en sy benauwdheid en sy vervolging en sy naaktheid, sy gevaar, sy honger, sy swaard, as die wereld daarmee kom na my toe, wat is dit? Dis duisternis. En as ek oortuig is van die lig, dan draai ek die lig. En jy weet mos, as jy in die donker stap, moet een flits of moet een kers, dan so ver as wat jy gaan, verlig jy dit, verdryf jy die duisternis, dis gesag. So daar die lig, skep die gesag, wat uiteindelik my getuienis word. So uiteindelik, hou Jesus aan met een refrein. En sy refrein is ek en die Vader, hy praat van homself, hy sê, ek en die Vader is een. Hy sê, dis wat my gesag is. Ek en die Vader ek ken versadiging, vervulling, want ek en die Vader is een. En nou eindig hy dit af, en hy met sy bediening af, in Johannes 17, en hy sê, Vader, ek bid vir hulle, dat hulle een mag wees soos ons. Dat hulle in ons een mag wees, sodat die wereld kan weet. Hy sê, wanneer ons die lig, hy sê, julle is die lig van die wereld. Hy sê, wanneer julle lig van die wereld is, wanneer julle nie meer verwys na my, oor my preek nie, maar wanneer julle lewens getuig van die lig, want dan is julle my getuies. Wanneer julle, sonder om dit te bedoel, sonder om julle so voor te neem, die lig is. Wanneer julle, sonder dat julle dit achterkom, smaak gee aan een gesprek. Smaak gee, preserveer, beskerm, behou, bewaar. Wanneer julle dit, sonder dat julle dit achterkom, wanneer julle dit doen, hy sê, dan het julle waarlik die lig, dan het Christus in julle gestalte gekry. Nou is ons terug by waar ons een paar weke gelede was. Wat is die parousia waarvan, wat er sprake is? Die parousia wat er sprake is, is dat Christus in ons gestalte kry. Dat ons waarlik die lig word van die wereld. En ons kan die lig nie word, as ons nie ons bid, ons wortel in Godse gees het nie. As ons nie vanuit sy gees uit die lewe trek nie. Die wet van die gees van die lewe het my vrygemaak van die wet van die sonde en dood. Hierdie dieper, hierdie veel groter wet, hy het my vrygemaak dat ek die groter wet, die wet in die profete op steroïde, die wet van genade wat een baie groter wet is, wat nie kyk om te begeer nie, wat nie doodslaan sien as doodslaan nie, maar besef dat as ek my mond uitspoel teenoor iemand anders, het ek al klaar my kontak verbreek, want wie wat, God spoel nie sy mond uit nie. En ek is vinnig, ek praat van my, ek is vinnig en hard om te kritiseer as ons droog maak. Maak ek nie droog nie? Maak ek nie som foute nie? So sien jy hoe moeilik is hierdie wet. Om te sê, ek sla nie dood nie, ek het nog nooit iemand doodgemaak, so, ek het nie een probleem nie. Ek kan makkelijk soos die fariseer sê, ek sla nie dood nie. Maar is ek skuldig aan doodslaan? Volgens wat Jesus sê,
100 maal. 100 maal zou ik schuldig wees, als het niet voor hom was nie. Als het niet zijn bloed was nie. So die feit dat ik niet doodgeslaan het, het my nie gevrywaar van die gevolgen van zonde nie. Maar zijn bloed het my gevrywaar daarvan. En als ik dit verstaan, en ek is bezig met die vervulling, dan kan mijn licht skyn, en dan zal die licht van mijn stem, die licht van mijn kritiek, die licht van wat ik zie, die licht van mijn begeerte, zal mijn begeerte naar hom wees. En dan is ik die licht van die wereld. Dan zoek ik niet meer licht nie. Ik verwijs niet meer naar licht nie. Ik word. Jij wordt die licht van die wereld. Jij wordt die zout van die aarde. Mensen zien licht en hulle beleef die smaak en die preservering van zout als hulle met jou te doen krijgt, zonder dat je jou voorgeneem het om dit te wees. Jy is dit net. Julle sal my getuies wees. Nou is die tyd om. Vader, dankie. Dankie vir soveel beelde, soveel woord wat u vir ons gee. Die insig wat ons het van terugsig, om vandag terug te kyk uit die Nuwe Testament uit en sien wat u eintlik bedoel het. Here, dat u vir alles voorsiening gemaakt het. Dankie dat u ons oog oopmaak om te verstaan dat daar baie meer in die wet is as die wet. Here, maar dat u vir ons die geest van die lewe gegee het, die nuwe wet. Die nuwe wet om nie te onderhou nie. Die nuwe wet om te wees uit die intimiteit en die verhouding wat ons met u het, ons Here. In Jesus naam. Amen.